Job 23 vanaf vers 1 en dan lees ons ook saam daar in Psalm 44. Baie welkom aan die webwoordluisteraars en ook hulle wat op YouTube ingeskakel is. Ons bid dat die Here ook vir hulle saam met ons sal seën. Hulle ook moeite sal doen as u buite Bloemfontein is om ons reunie by te woon 6 en 7 Augustus. Ons begin saterdagoggend die 10de en u kan daar op ons Facebookblad gaan kyk, daar sal alles en al die inligting sal daar beskikbaar vir u wees. Kom ons lees saam uit Job 23, ons gaan eers saam bid, terwyl u die Bybel so voor u oop het. Hemelse Vader, wat 'n roemtaal, wat 'n wonderlike blye versekering is dit om u te kan ken, en die versekering in ons hart te kan hê, dat ons sondes vergewe is en dat ons aan u behoort. Wat 'n verhaal, wat 'n getuienis om te vertel van 'n lewe wat deur u verander is. Maar dankie dat u ons ook op hierdie lewenspad, nie net deur 'n goddelike ingryping verander nie, u verander ons ook na u beeld en na u gelykenis, sodat ons Christus gelykvormig kan word. En u werk op verskillende maniere om dit ook in ons lewens te bewerk. Seën ons vanmôre saam rondom u woord. Gee dat ons daaruit sal vind dat u deur u gees met ons praat. Dankie dat ons kan bid vir hulle op ons lys wat nie wel is nie. Ons bid dat die hand op hulle liggame sal lê, hulle sal oprig, hulle sal aanraak. Ons bid ook Here vir ons reunie dat u op 'n besonderse manier daar die 2 dae in ons midde sal kom stil staan. Ons net weer lof en eer en dank aan u kan bring vir u goedheid en vir u grootheid. Seën ons saam ter wille van Jesus se naam. Amen. Job 23. Maar Job het geantwoord en gesê: Nog altyd geld my geklaag as wederstrewigheid. My hand lê swaar op my gesig. Hoe klink dit vir u? My hand lê swaar op my gesig. Wie is Job? Job, lees ons in hoofstuk 1, was 'n man vroom, regverdig, opreg, God gedien. Slegte tyding gekry, sy kleinvee is dood. Was 'n baie welaf man gewees, al sy kamele is dood. En toe is al sy seuns en sy dogters, sy kinders dood. En elke keer kom die persoon wat die verslag gee en sê, hulle is dood en ek het alleen oorgebly, hulle is dood en ek het alleen oorgebly, hulle is dood en ek het alleen oorgebly. En Job het 'n vraag in sy gemoed, ek het die Here gedien, en ek was opreg, na die beste van my vermoë, en al hierdie goed het my oorgekom. Ek wil weet wat is verkeerd. Waar is God? Jy sien, ons het een baie groot probleem in geestelike kringe. Ons het dit ook evangeliese en heiligheidskringe. En dit is dat ons skei geestelikheid van menslikheid. 'N baie groot probleem. Net soos wat Jesus volkome God was en volkome mens was, so is die mens menslik, maar hy is ook geestelik. In die oomblik wanneer jy die een ten koste van die ander een oorbeklemtoon, het jy 'n probleem. Daarom kry mens baie keer 'n probleem met mense wat lewensverhale lees, want 'n lewensverhaal dikwels word al die hoogtepunte van 'n persoon se lewe geskryf en die ander goed word nie vernoem nie. En jy kan mos nou nie 'n lewe soos Dominus Dani Steyn wat nou gister oorlede is wat 98 jaar oud is, jonk is, geleef het en sê 70 van daai jare of 80 van daai jare vir die Here geleef het, kan jy mos nou nie vasvang in een boekie nie. Hoe kry jy dit reg? Ons kan nie eers alles onthou nie, hoe gaan ons dit nog kan neerskryf? So dit is ongelukkig die probleem wat ons baie keer het. En karakters in die Bybel is dieselfde. En as jy nou hier lees, dan kom jy nou achter, maar
hier is Job, hij is nog steeds diezelfde man, hij is nog steeds die geestelijke man, maar hij zei: mijn hand ligt zwaar op mijn gezicht. Niet gezicht, gezicht. Gezicht, ik zucht. Nou gaan we verder. Ach, als ik maar geweet het, waar ik hom, dus die Heere kon vind, maar kon hom tot bij sy woning. Dan zou ik die rechtszaak voor sy aangezicht uiteenset in mijn mond met bewijzen val. Ik sê, Heere, ek het die gedien, hier is die bewijzen. Ek sê dit vir u, sê vir my, Heere, wat het hier gebeur? Hoe verklaar ons dit, Heere? Ek sou verneem die woorde wat hy vers 5 my sou antwoord en verstaan wat hy aan my sou sê. Sou my met oormag teen my stry, nee, maar hy sou ag op my gee. Dan sou daar op regte met hom staan en pleit en ek sou vir ewig aan my regter vrykom. Hy sê ek is nog steeds opreg. En dis die probleem met sy vriende, hulle wil vir hom sê, die tradisionele siening was in die Bybelse tyd en in die Midde-Ooste is dat as iets slegs met jou gebeur, het jy gesondig. En dis wat sy vriende die hele tyd vir hom sê, jy moet reg maak, jy het gesondig, Job. Hy sê ek het nie gesondig nie. En dit het gebeur. En hulle bly vir hom sê, Job, jy moet reg maak, jy het gesondig, Job. Sê ek het nie. Hy sê, hierdie saak wil ek met die Here uitpraat. Vers 8, kyk ek gaan na die ooste en hy is nie daar nie. Ek gaan na die weste, maar ek bemerk hom nie. As hy in die noorde werk, aanskou ek hom nie. Buig hy af na suide, dan sien ek hom nie. Want hy weet hoe my wandel is. As hy my toets, sal ek soos goud tevoorskyn kom. As my voetstap het my voet vasgehou, as een weg het ek bewaar sonder om uit te draai. Van die gebod, hy sê alles wat ek gedoen het, van sy lip het ek nie afgewyk nie, die woorde van sy mond het ek bewaar, meer as my eie wet. Sê ek het net die Here bly volg, ek het niks verkeerd gedoen. Maar hy bly onveranderlik. Een, wie sal hom dan te jou en wat sy siel begeer, dit doen hy. Praat van die grootheid van God, en hy sal volbring wat oor my besluit is, en baie sulke dinge is daar by hom. Daarom is ek verskrik voor sy aangezig, as ek daarop aggee, vrees ek vir hom. God het my hart week gemaak, en die Almagtige het my verskrik, want ek verga nie vanweë die duisternis, of vanweë my eie aangezig, wat deur donkerheid oordek is. Job, sê vir my, is daar donkerheid oor jou? En daar donkerheid oor jou gekom. Jy sê, voor my ouwe my aangezicht het daar donkerheid gekom. Blaai bykie na Psalm 44. Hoekom is mense so lief vir die psalms? Want vir die eerste keer, nie vir die eerste keer nie, vir soveel kere as jy in die psalms lees, dan lees jy maar eindelijk hoe mense voel. En daarom associeer mense daarmee, en daarom bly hulle baie keer die psalms lees. Kom ons lees vers 24 en 27. Ontwaak, sê die psalmis, waarom slaap u, Heere? Word toch wakker, verstoot nie vir ewig nie. Waarom verberg u aangezig, vergeet u ons elende en ons verdrukking? Want ons siel is in die stof neergebuig en ons buig kleef van die aarde. Staan op, tot ons hulp en verlos ons om die goedertierenheid ontwil. Want ons siel is in die stof neergebuig. Ons buig kleef van die aarde. Net tot so ver het die woord van die Here. So ek gaan nou vanmorgen begin met so'n reeks. Ek weet nie hoe lang het sal neem nie. Maar ek bietjie met u gaan praat oor hierdie gedagte. Ek is moeg, ek is slaap. Ek het al gevoel om tou op te gooi. Ek is slaap. Ek wonder of u al sulke woorde geuiter het. Ek is moeg, ek is slaap. Ek het al gevoel om tou op te gooi. Ek weet nie of ek meer lus is nie. Die lewe het vir my een te veel geword. En dan wil ek hê, ons moet vanmôre net kyk eers na die eerste deur. En ek gaan nou met u praat oor 'n Bybelse perspektief, want baie mense het baie, jy kan van baie hoeke af hierna kyk, en van dit sal ek een bietjie aanspreek vanmorgen, wanopvattings rondom hierdie onderwerp, wat baie mense vandag op fokus, maar ek wil bietjie met u praat, wat bedoel ons by seer, wanneer een mens seer krijg. En soos ons aangaan, moet u net, wil ek een iets vraag, moet nie een besluit na die eerste diens neem. Gaan die hele reeks deur, want ons gaan by die kruis kom, ons gaan by die gedachte kom van neem op jou kruis,
wanopvattings rondom dit. En dan gaan u een baie mooi prentjie hê van ek is moeg, ek is slaar. Ek is besig om in my lewe tou op te gooi. So as ek jonk is soos wat ek is, was in my lewe, party mense het sulke persoonlikhede, as iemand nou dit so aankondig, wat ek nou vanmôre sê, ag, wat weet jy, mors jou tyd, man. Ons moet net siele vir die Here wen. Ek wil net opstaan en uitstap. Ek gaan siele vir die Here wen. Hou julle julle besig met daai preek wat jy nou wil preek, Nardus. Maar soos ons aangaan, gaan die baie agterkom, dat baie van ons geestelike probleme is, maar eintlik hierso. So, as jy nou daar sit en jy voel so, so het ek altyd gevoel. So kom ons kyk bietjie vanmôre. Wat bedoel ons by seer? Ek het seer gekry. Praat van hurt in Engels, pyn of seer te veroorsaak of emosionele pyn of angst te veroorsaak. So ek het pyn, daar kan 'n fisiese pyn wees, maar ons praat nie so seer van dit nie, ons praat van emosionele pyn. Seer maak impliseer om 'n wond aan 'n liggaam of aan die gevoelens te doen. So iemand het ergens iemand gewond. Of iemand is gewond deur goed wat in die lewe met hulle gebeur het. Derde, seer gemaak deur hulle gevoellose opmerkings of optrede. So mense kry seer deur gevoellose opmerkings en uitlatings van mense en optrede van mense. Dis hoe mense seer kry. Ongelukkigheid of hartseer veroorsaak deur iemand se woorde of optrede. So hierdie seer veroorsaak 'n hartseer in 'n ongelukkigheid in my binneste. Sy gedrag by die kerk, ek sit dit nou in die konteks van die kerk, maar dit kan by jou huis wees, dit kan by jou werk wees, kan ergens wees op straat, het baie seer gevoelens veroorsaak. Om iemand seer te maak kan ook beteken om iemand te ontstel of iemand ongelukkig te maak. Dit is uiteindelik die gevolg. Jy het seer gekry en nou is ek ongelukkig. Ek is nie bly nie, ek is nie vrolik nie, ek is nie opgewek nie, ek is nie lus nie, want ek het seer gekry. So ek is moeg, en ek is klaar. En jy kry smart in jou hart. En jy lees van Jesus, hierdie twee woorde, elke keer, voor Getsemane en in Getsemane is hierdie twee woorde. Daar was smart in sy hart en hy was ontstel. Het dit al gelees? Gaan kyk wat sê die Grieks van die woorde. Hy was smart en hy was ontsteld. Volgende een is, verlies. Hoe kry ek pyn? Hoe kry ek seer? Want ek het verlies, ek het iets verloor in die lewe, wat ek nie meer het nie. En die verlies maak die seer. As die leerstellings, weet ek het my hoop gesit, saam met hierdie persoon gewerk, en hierdie persoon is geestelike persoon, en ek het gedink, oh, dit gaan wonderlik wees, en toe gebeur het nie so nie, toe is daar te leerstelling. En toe, as hierdie goed bly opbou, dan raak jy moedeloos. Jy raak moedeloos. En dan, om daar 'n seer in jou binneste, 'n hartseer, 'n seer en 'n pyn, so seer, dat jy voel, weet jy wat, ek is nie meer lus vir alles nie. En dit kan oorsit in 'n angs, daar kan 'n angs van oortuiging wees, maar daar is 'n angs wat mense kry, en baie keer as mense verkeerde medikasie kry, dan kry hulle ook angs, en baie keer kan jy so angs kry, wat omsit, en Jesus was in Getsemane precies dieselfde, dit is die Griekse woord van agonia, angst. Dit het gemaak dat sy sweet soos bloed geword het, en daar is een medische verklaring daarvoor. Rou, ek rou oor iemand, verlies wat ek gehad het, verlou oor iemand wat ek verloor het. Dat is daarvan hoop. Ek het net nie meer hoop nie. Nou as ek so in my lewe terugdink, ek dink aan dorpe waar ek dienste gehou, baie, baie dorpe, en vooral in die Vrystaat, dienste gehou, en hulle is vir jy sulke rye opnoem. Dan kan ek mense onthou in daai dorp, daar was een man. Ek onthou in Bethlehem het ek en Elise iemand in 84 dienste gehou, ons eerste reeks dienste, net na ons uit die Bybelkollege kom.
dus daar dienste gehou. En daar was een man, hij was daar jaren, ons was hier 24. Hij was daar diep in die 30. Hij die hele dag net in zijn kamer gesit. Ek kan nie onthou hoeveel uur het ek met hom spandeer en met hom gepraat nie en vir hom gebid nie. Ek het geglo daai tyd as ek een gebed bid gaan alles wegraak. Maar jare later as ek so terugdink, dan denk ek, daai man daar, kom daar om. In sy kamer, groot man, nooit weer lus gehad om niks te doen in die lewe. Wanhoop het hom oorweldig. Daai jare as ek jonk man, ek is so vol krag en lus. Ek voel net man ek kom reg. Kom jy net reg man, skud jou reg. Maar hy kom nie net reg. Want hy het 'n seer. Op een of ander manier, luister nou baie mooi, het elke mens, en elke van u wat hier sit, al op 'n manier seer gekry. Selfs die happy-go-luckies. Jy weet mos hulle met daai geaardhede, ha, lekker is die lewe, lach en maak grappies, ne? Hulle probeer dit agter pret, joligheid, grappe, en onder die invloed van een of ander dwelm soms, hulle seer wegsteek. Redes gaan ek later vir jy gee, want ons is nog nie in die hemel. Ons sal daarby kom. Wie het seer? Maar sê jy vir my naders, maar wie het seer? Hoe kry ek seer? Wat is seer? Kom, ons praat daarover. Die ouers van 'n verlore kind, of 'n kind wat verslaaf het, het bitter seer. Nie voor jy ouer is nie. En baie van ons as jonk is, as jou kinders so is, en sê, man, weet jy wat, al wat hy ook nodig het, hy kind het al, is hy nou groot, en hy is nou al 20 jaar oud, hy kort net 'n goeie pak sla. Ek het so gegloe, hy kort net 'n goeie pak sla. Jy moet hom voeter, laat hy nie weet waar hy nie. Maar weet jy wat, dan kom jy nader aan, as hy so is, hy is groot, hy is 21, hy is 22. Jy kan niks om sê, jy kan niks om doen nie. Maar hy het die pad gevat. En weet jy wat, hy is verslaaf. Die ene is aan drank verslaaf, alcohol verslaaf, die ander is aan dwelm verslaaf. Hy is verslaaf. Maar in die nacht, as hy kind met sy sports bezig is, dan lê daar 'n pa en 'n ma in 'n bed. En daai seer, wat jy vanmôre hier sit, wat jy nog nooit in jou lewe jou kan indink nie, het hy persoon. Het jy al gesien in die wonderlijke verhaal van die verlore seun? Terwyl die oudste kla, en die oudste raas, en die oudste pla, gee hierdie pa nie om, wat die oudste seun sê nie, jy is by my huis. Hierdie een was verlore, hy is gevind. Dis 'n ander seun. Hy is verlore, hy is gevind. Verslaafde kind. Baie ouers is diep gewond deur kinders wat eenmaal sag en teer was. Hulle het by jou op die bed gesit, julle het boeke gevat, julle het Bybel gelees, julle het gebid. Julle was so opgewonde so daai kleintjies van julle wat daar by julle skoot gesit, wat saam gelees het, die mooi goedjies wat hulle gesê, die teksvers wat hy opgesê het. Hy was eenmaal sag en teer. Nou is hy onverskillig. Een ander seer. Maar hiervoor is een glimlag. Hiervoor lag ons. Hoe gaan het met jou? Dit gaan goed. Gaan met jou. Jy gaan ook goed. Mooi man. Springbok het weer gewen. Ja. Maar hier binne. Hy seer. Gebroke verhoudings, kinders wat hulle omgewings van veiligheid verloor het, het seer. Ek wonder of mense ooit besef, hoe seer het 'n kind, wie sy ouers, deur 'n egskeiding gegaan het. Ek wonder of mense weet, hoe seer het 'n kind, van wat sy ouers deur 'n egskeiding gegaan het. Dieselfde, hier buite is 'n glimlag, hier buiten is een bravade, maar hier binnen is een seer.
kinders van verslaafde ouders. Weet je wat, ek het kinders gesien wat al een persoonlijkheidsverandering ondergaan, die een ouder wat verslaaf is. Jij weet nie, jy is so goed, ach my seun, vat man, jy moet vroeg leren, proef wat is alcohol, dat jy kan weet as jy groot is, wat is alcohol? En dan is sleep pa sy tong, en voor sy maats en sy vrienden is hier een verskrikkelijke verleentheid. En daar is een seer in die kind se hart, wat jy nie kan beskryf. Ek het hulle gesien, groot man, sulke groot man. Sterk manne, boere, grove hande, as ek saam met hom sit, dan hoor ek van een seer, die dag toe sy pa dronk was, jy en ek het gedink, ach, hier is normaal man, dis wat ons nou doen in die samenleving, ons trou, ons skei, ons word dronk, ons word weer reg, ons gaan aan, dit maak niks aan niemand nie, ons het een verwonde seer gemeenskap gekweek, want weet jy wat, die mens is so fenomenaal, ongelooflik, ingewikkeld, hoe God hom geskaap het sy emosies, dat jy kan nie met jouself en aan die mens doen wat jy wil, en jy dink jy gaan het ontglip nie, jy gaan een prijs betaal nie, jy gaan een prijs betaal, ek waarborg jou vanmorgen, jy sal een prijs betaal, seer sal jy kry, want God het ons so gemaakt, dat emoties seer kry, een vrou wat verstoot is, vir 'n ander vrou, het seer, die man wat die liefde van sy vrou verloor het, het seer, ek denk baie keer, ek vraag baie keer vir een vrou, as ek met hulle bid of hulle help, denk jy, een man kry seer, ek wil jy dames wat vanmorgen jy vraag vrouwens, denk jylle een man kry seer, kan seer kry? Baie vrouwens tree op asof een man nooit kan seer kry. Een man praat net nie, maar baie mense weet nie hoe seer kry een man het. Ek sê nooit ek weet, daar by die Sasol Graas, daar by die universiteit, by die technische college, as een man, hy sê, ek moet jou sien man, ek moet jou sien. Ek sê man, ek rij nou hier so in die stad, maar kom ons gaan, so ou somme hier by die graad stil, hier is maar so plek waar die karre was, dan sit hulle daar so in koffie drink. Ek sê, ek kry jou daar. Sê, is reg. Hy sê daar groot man, hy werk met grondverskuivingsmachine, sy hand, sy hande is klipacht, dis olie, hy is werktuigkundig, hy werk op hierdie groot machine. Hy sê, hy sê, ek, wat moet ek jou gee, as jy net kan maak, laat my vrou na my toe terugkom, ek my kinders weer kan kry. Wat moet ek doen? Sal jy my help? Sien. Ons lag, maar daar binnen seer, een meisie wat oor 'n WhatsApp, ek het gesien, oom, hy het my vir ons verloving gebreek met een WhatsApp. Een WhatsApp? Jy verbreek een verloving oor een WhatsApp. So ruggraatloos het ons geword. Dink jy, die meisie gaan het vergeet. Siektes, meneer, mevrou, jy het net 6 maan om te leef. Was jy al by iemand wat die dokter het net voor gesê het, en dan stap die dokter uit, dan stap jy in die saal in, dan kyk jy hoe lyk die persoon sy gezicht, so bleek, so wit, soos die kragprop. Meneer en mevrou, ek moet met jou eerlik wees. Ek moet met jou eerlik wees. Dalk 6 maand. Draai om en stap uit. En lê alleen op die bed. Seer.
werkloos is. Meneer en mevrou, ons het restructure. Ons moet julle afbetaal. Meneer, ek sit vir 6 maanden by die huis, ek nie werk. Dink jy is lekker? Dis seer. Dis so waar op die een of ander manier het ons allemaal op die aarde al seer gekry. Op een of ander manier. Baie van ons hier sit, ons weet nie. Van u ken ek, ek ken hier verhale van u wat ek nooit voor enige iemand kan noem. Ek sal nooit van een platform af noem nie. Maar seer, seer, daarom sê ek so baie keer, as jy allemaal ken, as jy mense regtig ken, jy weet baie keer praat mense in die gemeente, oeh, hierdie klomp mense is kinder, oeh, daai mense is dit, oeh, dis dit, dan sê ek, wat een gemeente is jy? Ek dink, jy praat baie rond, maar dis nie die gemeente wat ek ken. Jou seer maak dat jy sulke goed vertel, dis nie die waarheid. Ek ken mense, jy hulle ken nie, jy sit in hulle huis en jy praat met hulle, hierdie week baie mense besoek, sit in hulle huis en ek praat met hulle, weet ek wat sy binne, jy kry die oprechtheid van hulle hart, nie wat iemand anders vir jou van hulle vertel. Op een of ander manier, is ons allemaal seer gekry. Elke persoon op aarde dra sy eie las, pijn en seer, en niemand anders kan jou nie dra nie. Elke dra sy eie in. Nou, wanneer ek seer het, is daar, of seer gekry het, is daar een sekere natuurlijke reaksie wat by mense kom. En baie van hierdie reaksies is wanopvattings. En ek gaan hulle vanmorgen vir u gee. Die eerste een is die vraag, Job, Here, waar is u? Here, hoekom ek? Ek het hier dan gedien met opregtheid van hart, ek het bedoel. En dis nog steeds my probleem, een vraag, en dis my probleem met hierdie vriende, wat heel tyd hier om my sit, en al hierdie goed vir my sê. Here, net een bykie duidelijkheid oor hierdie saak, asseblief. Wat baie keer seder maak, is dat mense sê, ek is lief vir die Here, precies soos Job, en ek dien die Here, en ek het die Here gesoek na die beste van my vermoë, en ek het sy wil gesoek in my lewe, baie kinders van die Here, en ek wil hom met alles dien, nou het dit gebeur. Sê julle nou vir my, julle predikers, verduidelik, julle nou vir my, hoe werk dit as jy die Here met jou hele hart dien, en jy soek sy wil, dat so iets met jou gebeur. En dan kry baie, baie slim predikers, en moet baie voorzichtig wees vir hulle. Jy kan liever net by iemand sit, as wat jy te veel raad geef, wat verkeerde raad is. Dit was wat jou seer so seer maak en aftakel. Jy weet, as jy koers kies en jy die wereld gedien, jy is onverskillig, en dan voel jy per tyd jy dit is regverdig. Maar is snaaks. Die Here dien, dan voel ek maar dit, dit moes nie gebeur het, dit kan nie gebeur nie, en ek het hom nog vertrou, en ek het nog gebid ook. Hoekom, Here, waarom? Hoekom, waarom? Ek het nou pa gehad, wat jou my vroeg geleer het as kind, jy moet nie vraag, hoekom en waarom nie. So dit het my baie gehelp in die lewe, maar dit is die natuurlijke ding, hoekom, Here, waarom, Here? Jy bevraagteken jou verhouding en jou geestelikheid. Want nou het ek die Heere gedien, en ek dien die Heere, en ek soek sy beste, en nou die gebeur, nou bevraagteken ek myself. Nou die seer na my toekom. Selfs ook jou gesonde verstand, jy is in aderhand so in een warboel, met al hierdie goed wat in jou gedagtes rondmaal, dat jy van aderhand sê, man, is ek nie bezig om vir my kop af te raak nie? Ek wonder, ek sê net my geestelikheid nie, man, ek dink hierboe, is iets nou nie meer lekker met my nie, ek kry nie meer gefokus, soos ek moet nie. Dan van ergens kom een stem wat sê, ek het so diep seer, want God kan nie iets goed in my sien. Jy het so seer, want God kan nie eintlik iets goeds in jou sien. Ek moet buite sy wil wees,
En hij moet mij nou disciplineren om mij gehoorzaam te maken. So, dan moet iets verkeerd wees. En dit is die wonder van die verhaal van Job. Ja, Job het bly vaststeek en sê, maar dit kan nie wees nie, ek het die Here gesien, dat is niet iets binnen my nie, dit is nie iets slegs nie. Maar as hy my net kan verduidelik hoekom, waarom, en my net iets kan sê, ek net iets hier kan uitmaak van hierdie hele story. Ek sit in die saalkie daar, die Wesley saal. Mense bel my, sê, wil jy sien? Ken hulle nie? Een keer hier ingekom en daar gesit. Weggery, die achter ergens plek. Maar hier by die kerk gery, toe kom hulle. Ek sit daai môre by daai mense. Ek dink 2,5-3 ure, ek lieg nie vir u nie, 2 ure ten minste sit ek saam met hulle en huil. Ek sit saam met hulle en huil. Want hulle het so'n dochterkie gehad. Hulle seun. Hulle het achter by die heiding gaan staan. En hy was spitboele. Hy was so klein, sy het net al voetjie so op die eerste draad gesit. En die pitboel het oorgegaan en haar oorgetrek. En hy het haar dood. En het haar liggaampie daar opgedoen. Toe alles voorbij was, het ek hier uitgery. Ek kon nie verder ry nie. Ek het langs die pad gaan stil. Ek het net probeer alles, my kop weer wegkry. Sê vir my vanmôre, ken u seer? Seer kry, hurt. Eerste is ek vraag, hoe kom ek, waarom? Die tweede is, vriende probeer help. En al wat ons doen is, ons sit sulke pleisters op. Ons sit pleisters op. Met al hierdie wanopvatting sit ons pleisters op. So wat doen ons? Vriende probeer help. O, ons moet help. Ons moet storm. Ons storm in ons help. En ons doen dit en ons doen dat. Een verprysselde en een gebroken hart veroorsaak die meest ondraaglike pijn wat bekend is aan die mensdom. Ek het met my mense nog, ek het met die kinders, met wie dit gebeur het gesit. Dit is een seer, wat jy nie kan vir iemand sê, dit is een ondraaglike seer. Een pijn. Baie mense is seer, is slegs fisies, maar een hart wat verwond is, moet beide fysische en geestelike pijn verdien. Daai geestelike, daai emotionele pijn binnen. Familie en vrienden kan help om pijn te kalmeer, wanneer hulle lag, ons kuier saam, ons eet saam, ons braai dalk saam, ons het die familie eet en goed. Dit, en dan vir daai oomblik, wanneer ons tussen die mense is, dan gaan het voorbij. En dan word die fysische pijn vir die tyd draaglik. Maar vanavond as die nacht kom, en hulle is allemaal huis toe, en jy gaan in jou kamer en jy sluit jou deur, dan kom die verskrikking van emotionele angst en een seer, wat jy vir niemand kan vertel. Pijn is altyd erger in die nacht. Het jy al achtergekom, mense word in die nacht siek. Iets interessants hierdie week te lees, hulle sê hier tussen 3 en 4 is die mense fysische lichaam, is so, jy het een ingeboude oorloosie, is hy die swakste, en daarom gaan baie mense, ek het hulle hoeveel keer gesien, ek sit die hele nacht by hulle by die ICU, en dan besluit ons hier so 2 uur, kom ons gaan nou my huis toe, dan kom ons weer morgen, en ek skaats by die huis, dan bel hulle my, sê die persoon is nou weg, tussen 3 uur en 4 uur. Maar weet jy wat, pijn is altyd erger in die nacht.
Eenzaamheid val soos 'n donker wolk as die son sak. Was jou regtig eenzaam? Doen besoek werk daar in die Kalahari. Man, ek is, laai Elise daar by haar sissie af. Sy swanger daar in Karasburg. Nou besluit ek, ek moet op Kalahari toe, maar ek kan nie Appington omry nie. Ek het nou maar net so, dat's in die ou 1200 bakkietjies. Maar nou gaan ek Kalahari toe met die dat's in 1200 bakkietjies. Hoe mal is ons? Besluit ek, maar nou vat ek 'n padkaart. Ai, daar is nie Googles nie. Vat padkaart toe, kyk ek so. Ja, alles gaan maar oor geld en petrol sparen. Jy moet daar kom en op die vinnigste en die goedkoopste manier. Ek nou terug Appington toe ry van Karasburg af en dan so. Nou kyk ek die padkaart so. Waar slaan ek hierdie grondpad? Hier's grondpaaie so toe waarheen ek gaan na. Ek gaan nou daar in die rigting van Noonipit toe gaan so. Maar vat ek kom van Karasburg af. Mense, ek beland daar op paadjies. As ek uitklim, ek moet hekke oopmaak. As ek uitklim en ek maak 'n hek oop, dan hoor jy sonbesies en 'n stilte wat jou bang maak. En 'n stem sê vir my, Nardus, as jy hier gaan staan, gaan niemand jou hier kry nie. Hier gaan niemand jou kry nie. En ek lieg nie vir jy nie, ek voel soos 'n beklemming. Here, ek moet net nie hier staan nie. Hier moet ek nie staan. Met hierdie ou dun bandjies, hier moet ek nie staan nie. Die eensaamheid kom ewe skielik soos 'n donker wolk oor jou. En hy vou jou toe. Seer ontplof wanneer jy alleen is en probeer verstaan hoe om kop bo water te hou as hierdie stemme en verse bly boedryf. Nou kom maar verse ook, teksverse, stemme, die vriend het gesê, jou vriend wat niks verstaan nie, probeer dan alles oor te raad, gee en al die oplossings gee. Maar jy weet hier binnen jou, dit wat hy nou sê, dit werk glad nie. Hulle is gewoonlik sorgvry en raak ongeduldig met jou. Kom reg man, hy was soos nadat hulle jou reg skit, kom man, kom net reg man, kom net by. Maar jy kom nie by nie. Hulle kan nie verstaan, hoekom kan jy nie net in 'n oomblik daar uitkom nie. Hulle verseker jou dat daar baie was wat al daar was en hulle het dit uitgekom. Jy gaan ook uitkom. Hulle wil vir jou bid, jy moet 'n belofte neem en klim. Dis die wanopvatting. Net een belofte, neem hom en klim hom. En jy is daar uit. En jy kan wegloop van jou wanhoop. Dit is wel en goed, maar is gewoonlik van kinders van die Here of iemand wat nog min lyding ervaar het. En daar is van ons. Vir baie jare in my lewe het ek nie geweet wat seer. Maar as jy jonk is, voel jy so. Baie keer as jou kinders jonk is, voel jy ook so. Jy is so met 'n kombersie kan toemaak. Al hou hulle jou in die nag wakker. Jy moet dankbaar wees vir daai tyd. Jobse vriende. Wat? Precies soos hierdie. Eerst een vraag. Twee. Daar is vriende wat baie raad gee nou vir jou. Hulle is nou slim. Hulle is die experts nou. En Jobse vriende was het ook. Kyk wat sê Job 13. Kyk, alles het my oog gesien. My oor gehoor en opgemerk. En jy dink wat deur is Job in sy lewe. Wat jylle weet, weet ek ook. Hy sê vir sy vriende, wat jylle weet, ek weet het ook. Ek sta nie vir jylle terug nie. Jylle moet jylle klomp raad gee, ek sta nie vir jylle terug nie, maar ek sal met die Almagtige spreek, en ek verlang om te pleit by my, by God, maar jylle pleister met leens, kwaksalvers is jylle allemaal. Ach, as jylle maar heeltemal so swyg, dan sou dit vir jylle wysheid wees. Weet jy wat sê hy so? Hy sê, jylle pleister met leens. Dit beteken eintlik, is 'n mooi beeldspraak om te sê, jylle praat la op la leens. Die een leen op die ander leen sit jylle neer. Kwaksalvers. Wat is 'n kwaksalver? Kwaksalver is, kwak kom, is 'n verkoper van salf. Kwak is 'n bedrieglike of onkundige mens, wat voorgee dat hy medische vaardighede het, maar hy het nie.
Iemand wat voorgee dat hij professionele of in die openbare vaardigheid, kennis en kwalificaties of getuigskrifte het, wat hij niet besit nie. So, Job sê vir hulle, hy sê vir hulle, weet julle wat? Julle is pleister met leens, julle sit la op la leens. Tweede, julle is kwaksalvers. Julle is bedrieglik. Julle gee voor, julle is slim en julle is wijs, maar julle is dom. En nou sê vir hulle, dan sou dit vir julle wysheid wees, as julle maar net heeltemal so swyg. Kijk jy net stil bly en bid. Want ek dink ek weet te veel. Maar eintlik praat ek net 'n klomp leens. En ek praat asof ek nou professioneel alles weet. Maar ek is eintlik 'n kwaksalver. Hy sê, weet jy wat? Dit sou julle as wysheid gereken geword het as julle stil gebly het. Dis wat hy beteken, dan sou dit vir julle wysheid wees, dan sou julle as wysheid gereken word, as julle stil gebly het. Dank die Here vir goed bedoelende vriende, maar as hulle maar net in jou skoene kon staan, sou hulle gesê het, hulle precies weet waarin jy is, sou hulle gesê het, ek weet nie hoe jy dit oorleef nie, ek sou dit nie oorleef het nie. 3. Tyd bring nie genesing nie. Wat sê ons vir so 'n persoon? Wat seer hy? Weet jy wat? Tyd gaan genesing vir jou bring. Jy is net geduldig. Hou net moed. Maar weet jy wat? Die groot wanopvatting is die klisjé. Tyd bring genesing. Tyd bring nie genesing. Time brings healing. Jy is veronderstel om vas te byt, glimlag op te sit, dan wag tyd. Dat jou pijn sal weggaan. Maar die oomblik, as daar herinnering kom aan iets, dan kom het weer terug. Maar al die reels en die klisjés oor eensaamheid is deur mense gemaak wat nog baie min seer ervaar het. Dit klink alles mooi en goed. Luister, tyd bring geen genesing. God bring genesing. Vergeet die klisjé. Tyd bring nie genesing nie. God bring genesing. Tyd vergroot nie die pyn. Die seer gaan nie weg nie, ongeag wat die kalender en die horlosie sê. Tyd kan dieper in die geheue stoot. Al wat tyd doen is, het stoot om bietjie dieper weg in die geheue. Maar nou gebeur daar iets, dan kom het weer terug. Selfs voorbeelde van Bybelse karakters haal ons dikwels op en sê, weet jy wat, Job, dink aan Job man, as jy aan Job dink wat hy als verloor het, jy het iets verloor, maar jy het nog nie als verloor soos Job nie, dink aan Job. Maar weet jy wat, die Bybelse karakter troos die persoon glad nie. Wat dit eintlik baie keer doen is, dit laat hom onwaardig voel. Want hy voel, Job kon als verloor en hy kom daar uit, maar ek het nie als verloor nie, maar ek kom nie daar uit nie. Al wat hierdie persoon voel is onwaardigheid. Vierde is, dit verdubbel. Het jy al agtergekom hoe eenaardig is die lewe? En mense sê, ek nie verstaan nie, die familie, wat moet hulle nou nog tref? Want weet jy hoekom? Daar is 'n ding wat gebeur, dit is verdubbel. Dit is min dat mense net een keer seer kry. Hulle kry seer, dan kry hulle weer seer. Baie wat seer gekry, kan jou nog baie ander wonde wys hoe hulle seer gekry. La en la van pijn en seerte. En so kom daar so baie naalde in die hart is. La van la. Een gebroken hart is gewoonlik teer en breekbare hart. Maklik gebreek, want het word nie beskerm deur harde kors nie. Teerheid word verkeerdelik gesien as kwetsbaarheid deur harde hart. Jy kry mense wat hard gemaak is, baie keer is die baie pijn net hulle hard gemaak en ongevoelig gemaak, maar jy kry baie mense wat net hard is, hulle is net ongevoelig, hulle het nie gevoel vir mense nie, hulle het nie gevoel vir seer nie, van iemand anders nie, hulle kan nie daar empathie belewe nie, hulle kan dit nie ervaar nie, so hulle het harde kors, en teerheid sien hulle as kwetsbaarheid, so man, as jy so teer is, jy is eintlik 'n swakkeling, jy is kwetsbaar. Stil wees word verkeerdelik gesien as 'n swakheid, jy bly stil oor dit, weet jy wat, dit is 'n swakheid, 'n totale gee van jouself,
aan een ander woord vir wat is te sterk. Die hart wat nie bang is om te erken dat hy behoefte het aan liefde en die word verkeerlik gereken as seksueel geïnteresseerd. Die gevolg is, die teer hart wat uitreik vir liefde en begrip word dikwels die makkelijkste gebreek. Die persoon wat uitreik, die een wat hom blootstel, hy word seer gemaak. Harte wat oop en makkelijk vertrou is harte wat die meeste gebreek word. Ek sê baie keer, jy is naïef. Jy soek nie, jy dink nie mense sal het doen, jy sal het doen. Maar die grootste seer wat, of een van die grootste seer wat ek gekry het, is iemand wat ek net onvoorwaardelik vertrou het, en ek was totaal naïef. En alles was geestelik gewees rondom dit. Dit was 'n geestelike leier. Hierdie wêreld is vol mense wat liefde verwerp het, en deur 'n sagte en 'n teer hart aangebied is. Al die sterk harde harte wat niemand vertrou nie, harte wat so min gee, harte wat eis, dat liefde bewys moet word, harte wat altyd somme maak en berekeninge, harde harte wat altyd somme en berekeninge maak, ek kan hom nie gee nie, harte wat altyd manipuleer of selfgerig is, harte wat bang is om te waag, is harte wat min gebreek word, hulle word nie gewond nie, want daar is niks om te wond nie. Jy het gewaag om die Here vir die Here te lewe en vir hom te kies, en om te volg met jou hele hart, hoe kry jy seer? Hulle is trots en selfgesentreerd, dat hulle ooit iemand sal toelaat, wat sal maak dat hulle seker of sal lei. Hulle trap en breek aan hulle harte, omdat hulle self dikvellig en afgestomp is. Hulle dink allemaal moet soos hulle wees. Die harde harte hou nie van trane nie. Hulle haat commitment. Hulle voel versmoor as hulle gevra word om van hulle eie harte te deel. Hartebrekers, die vyfde, gaan nie makkelijk weg nie. Sien, die tyd het ons ingehaal. En ek het gister, verlede sondag daar gesit, en as jy sit, kry jy koud, ne? Kom ons staan, dan maak ek 'n besluit wat ek gaan doen. Al jy my 5 minute gee, dan sluit ons af. Goed, jy kan nou bietjie sit. Beweeg maar die bene, laat die bloedsomloop bykom. As geen fysische geneesing, dit beteken, vir iemand wat seer gekry, as iemand so diep verwond is, daar geen persoon op hierdie aarde, wat daar die diepste seer vir jou kan genees nie. Ek kan vir jou al die raad gee wat ek het, maar ek kan dit nie vir jou genees nie. Die vraag is, is daar 'n salf vir 'n gebroke hart? Kan ons salf in daai gebroke hart smeer? Is daar genesing vir innerlike seer? Kan die skerwe wat uit mekaar geval het en hier rond lê, kan ons hulle weer by mekaar sit? Kan die persoon selfs sterker wees na dit alles? Is dit moontlik? Kan so 'n persoon uit die as van moeg, moedeloosheid, depressie, ek is klaar met alles, ek is moeg, ek is klaar met alles, opstaan en weer 'n kragtige lewe lei? Kan dit gebeur? Die antwoord is ja, seker ja. Ek gaan nie vir vanmôre sê hoe nie, ons gaan nog daarby kom. Maar ja, verseker ja. Slegs God kan hierdie golwe van moedeloos, moeg, ek is klaar, ek is op, ek gaan tou ingooi, opgooi, ek is in 'n gat, ek is eensaam, wat oor jou spoel stop, net hy kan dit afsluit en uitsluit. Geloof in God se liefde alleen kan die seer gemoed genees. Die verbrysende gebroke hart wat in die stilte lê kan alleenlik deur 'n bonatuurlike ingryping van die Heilige Gees genees word. Niks minder as goddelike ingryping. Help, regtig nie. Die Here moet oorneem, hy moet daar by ons breekpunt ingryp, hy moet onderskep. Hy moet ingryp daar. Ons moet hom toelaat, dat hy liefdevolle deurboorde hande uitseek, en daar die seer liggaam, verstand en emosies, onder sy sorg en beheer bring. Die Here moet kom as versorgende Vader, wat aan jou en my toon, hy is daar vir dit, dat dit in goede sal wees. Hy moet die sy eie krag die onweerswolke verdrywe, die wanhoop en somberheid, die traan in die hartseer vervang met gemoedsrus.
Ons leven is soos 'n boot op die see, 'n reis. Soos 'n boot, 'n reis op die see. En dan is het misschien soos kaap van storms. Dan kom daar geweldige storms. En hierdie storms slaan teen ons en soms is ons op die rotse. En hierdie boot se seile stikken. En hierdie boot raak self stikken. En daar was so 'n man. Hierdie man se naam, 'n ware verhaal. Sy naam is Lawrence Tuning. In 1992 was al reeds so 19 jaar in die bediening. Hy sê, en 1992 beskryf hy in sy lewe, hy en sy vrou, as the year of sorrows. Hy sê, want in daai jaar is sy pa dood, in daai jaar het die gemeente 'n geweldige groot skeer gehad. Daai jaar het hy in 'n gat gekom wat hy nie glo kon kom nie. Hy sê, sy vrou het haar derde miskraam gehad. Hy sê, met een van daai klein baba fetusies het hy in sy hand gestaan. Hy sê, en alles het vir hulle te veel geword. En die kerk het hom 6 maande afgegee. Hy sê, en hy het gaan sit voor die klavier. En hy het vir ure klavier gespeel. Hy sê, en terwyl hy klavier speel, toe kom daar al woorde by hom op. En al hierdie storms, wat deur hy in sy lewe is, voel hy, vanuit hy die Here dien, en voltyds vir die Here werk, kry ewe skielik hoop. Hy voor die klavier sit en hy skryf woorde neer. And the anchor holds ten spyte van die storm. En Tuning het die bekende lied geskryf wat baie mense daarna gesing het. En een was Johnny Sumner. En ek wil hê jy moet vanmôre na dit luister. Dis die verhaal agter die lied. Nie Rybolds of ander mense wat omgeskryf het nie. Sy predikant wat op die einde van sy lewe was. En nie antwoorde gehad het vir alles wat met hulle gebeur het nie. Maar terwyl hy daar sit, het die Here met hom gepraat. Nie anchor holds. In the dark storm. En hy gaan laat hulle omspeel en dan gaan ons hiermee afsluit.
Ik weet niet hoe niet. Ik weet niet wat is die storm nie, ek weet niet wat is die pijn nie. Misschien het jy nog nooit in je leven met iemand gepraat nie. Maar ik kan vanmorgen voor u sê, die anker is veilig en vast. Bij Jezus, daar in die allerheiligste. En mag die Heere u vanmorgen helpen. Om net te sê, Heere, help my in hierdie tyd, in hierdie reeks, dat ek met hierdie seer sal handel vir eens of vir altyd. Mag die genade van ons dierbare Heere Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, en die genade en die wonderlike teenwoordigheid en leiding van die Heilige Gees met die elkeen wesen bly. Totdat hy kom, totdat hy u seer genees het. Amen.